Goeiemôre en welkom by dag 20 van Pad van die Kruisoordenkings. Vandag gesels ons oor bloed verander ons skande in 'n getuienis van genade. As 'n prostituut in Jerigo was Rahab uitgesluit, geminag en vermy. Tog het sy deur haar geloof in God van Israel 'n nuwe toekoms verkry. Sy was nie net gered van Jerigo se verwoesting nie, maar het ook 'n plek in die geslagsregister van Jesus Christus ontvang. Met die verloop van tyd het sy met Salmon 'n Israelitiese man getrou en saam met hulle seun Boas gehad. Boas het later met Rut, die Moabitiese vrou, getrou en hulle seun Obed was die oupa van koning Dawid. Rahab het dus nie net 'n kind van God weens haar betrokkenheid by die val van Jerigo geword nie, maar het ook 'n beduidende rol in die groter verhaal van God se verlossing van die mensdom gespeel. Wat 'n voorbeeld van God se genade. Ons almal dra soms die letsels van ons foute, mislukkings en sondes. Die vyand probeer hieraan gebonde hou in gevangenskap, maar Jesus Christus bedek met genade en verander dit in 'n getuienis. Rahab se geloof het haar identiteit verander van prostituut tot erfgenaam van die belofte. Ons lees in Josua 6 vers 25. So het Josua die prostituut Rahab en haar familie wat saam met haar in die huis was, laat bly leef. Sy het haar tussen die Israeliete gevestig tot vandag toe. Sy het die mans wat Josua gestuur het om Jerigo te gaan verken, weggesteek. Nou net soos Rahab kan ons deur ons geloof in Christus ook vrykom van ons verlede. Deel jou storie met iemand wat bemoediging nodig het. Jou getuienis van genade kan iemand anders hoop gee. Kom ons bid saam. Here, ek dank U dat U genade my skande bedek. Help my met my gebroke verlede. Ek vertrou op U om my nuwe toekoms te gee. Help my om deur geloof in U te wandel en gebruik my om ander aan te raak. Dankie dat ek U erfgenaam van U belofte is. In Jesus naam, amen.